staan vandag hier binne in die Coolbox. Dit is 'n masjien wat mense help om vinniger te herstel na harde oefening sessies of na operasie. Nou hoe dit werk is dat ons mense na 'n baie lae temperatuur toe vat. Hulle noem dit whole body cryotherapy. Nou wat dit behels is, mense gaan in hierdie vertrekke, een hier of een agter my in, waar hulle so teen 'n temperatuur van -130°C is. Dit klink baie hoog, maar is daarom nie so erg nie, jy sal sien. Hy is nou, ek dink, so op -28 besig om koud te word. Daarbo is hy gestel na -140°, sal jy kan sien. En wat dan gebeur is, en dis die wonderlike van 'n mens se liggaam, as hy hier in beweeg, dan berei jou liggaam voor vir oorlewing. Hy berei voor eintlik vir hipotermie. So jy are vir nou 'n bietjie, as ek nou die regte tegnologie kan gebruik, en dan wat gebeur is, hy stuur jou bloed na jou organe toe, na jou brein toe, sodat jy nog kan funksioneer. En hy beperk bietjie die bloedvloei na ander plekke sodat die bloed wat by jou is bymekaar is, jou warm kan hou, jou kor, jou kern warm kan hou. En toe ek nou vandag hier staan terwyl die masjiene besig is om koud te word vir die eerste pasiënte wat gaan deurkom, toe dink ek maar net aan 'n teks in die Bybel. En hierdie teks is uit Hebreërs 10. Daar vanaf vers 19 begin die gedeelte en dan so in vers 25 staan daar die volgende: laat ons mekaar aanspoor tot liefde en goeie dade. En dan 'n teks waarvan party van julle nie gaan hou. Moenie wegbly van die samekomste van die gemeente soos party se gewoonte is nie. Wat probeer hierdie gedeelte vir ons sê? Daai koinonia, daai saamwees is waar die hitte, die warmte is. En 'n mens het dit nodig in 'n koue, kliniese, brutale wêreld waarin ons lewe. En hoe verder ek en jy van die bron af is, hoe vinniger word ons kouer. En dit is nodig dat ons mekaar aanspoor tot liefde en goeie dade, na mekaar omsien staan daar in die gedeelte en ook vir mekaar net daar wees. Maar ons kan dit slegs doen as ons by mekaar kom, by mekaar is, teenwoordig is. Daarom sê die gedeelte, julle moenie langer van die samekomste van die gemeente af wegbly soos party se gewoonte is nie. Ons moet by mekaar wees sodat ons iets van hierdie warmte van koinonia, die warmte van 'n geloofsgemeenskap kan ervaar. En daarom wil ek jou uitdaag. Hierdie week moet asseblief nie wegbly soos jou gewoonte is nie. Mag gaan soek iewers 'n plek op. Jy's welkom om ons deel van ons te vorm. Daar by die pop-up kerk is ons. Ons het tradisionele dienste ook aan eerskomende Sondag. Maar skakel iewers in hierdie Sondag. Vat jou gesin en probeer net vir 'n oomblik net weer deel vorm van daai geloofsgemeenskap. En kyk of jy dalk iets van daai warmte kan ervaar. Want ek en jy het dit verseker nodig. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, dankie dat ons kan weet dat U altyd daar is vir ons, dat ons nooit sonder U kan wees nie. Heer, maar ons besef ook partykeer dat ons ook ander gelowiges nodig het. Gelowiges wat ons ondersteun, wat partykeer na ons omsien. En daarom vra ons, Here, help ons, lei ons deur U Gees dat ons nie sal wegbly van geleenthede waar gelowiges saam is nie. Dat ons iets van daai warmte kan ervaar. En daarom is ons gebed vir elkeen vandag, wil jy gee dat daar waar mense in vandag se lewe koue ervaar, as gevolg van hartseer, as gevolg van depressie, wil jy vir hulle warmte gee deur jy Gees, sodat hulle kan weet jy is daar en dat hulle kan oorleef te midde van 'n koue kliniese wêreld. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag en mag jy dalk hierdie evangelie deel met ander. Want dalk maar dalk is daar net iemand daar buite wat bietjie in die koue staan en nodig het om te hoor dat hy net moet naderkom. Tot 'n volgende keer.